Evangelie van Markus hoofstuk 7 vers 20 lui soos volg. Maar het hy verder gesê, wat van binne af uit 'n mens kom, maak 'n mens onrein. Welkom by Geloofspad. Dwars deur die Ou Testament het God sy mense oor reinheid en onreinheid geleer deur wette wat alles gedek het, van die aanraking van die dooies tot vuiltoestande en selfs geboorte. Hierdie wette, wat in Levitikus gevind word, het nooit uitsluitlik oor sonde gegaan nie. Hulle het eerbied, afhanklikheid en 'n behoefte aan heiligheid in 'n gevalle wêreld geleer. Teen Jesus se tyd het die Fariseërs egter hierdie rituele in rigiede tradisies verander. Hulle het geleer dat eet met ongewaste hande 'n persoon onrein maak. Maar Jesus het dieper gesien. Hy het daarop gewys dat terwyl die godsdienstige leiers op uiterlike reinheid gefokus het, hulle harte vol skynheiligheid en sonde was. Hulle het God met hulle lippe vereer, maar hulle harte was ver van hom af. Jesus het nie net die tradisie uitgedaag nie, hy het die ware bron van onreinheid blootgelê. Die hart. Dis nie wat ons in ons monde sit nie, maar wat uitkom, ons woorde, gedagtes, dade. Wat ons werklik onrein maak. Want van binne, sê Jesus, kom slegte gedagtes, seksuele immoraliteit, diefstal, moord, egbreek. Al hierdie ewels kom van binne en verontreinig die mens. Die Fariseërs het nie besef dat die Messias reg voor hulle gestaan het nie. En nie net rein hande aangebied het nie, maar rein harte. Hulle was meer bekommerd oor rituele as verlossing. Meer geïnteresseerd in Jesus se wonderwerke as in sy boodskap. Maar Jesus het nie gekom om menslike tradisie te bevestig nie, maar om God se wet te vervul en om 'n nuwe soort reiniging aan te bied, een wat binne begin. Rituele kan ons nie heilig maak nie. Slegs Jesus kan. Ware reinheid is 'n saak van die hart, getransformeer deur genade, deur geloof. As volgelinge van Christus moet ons daarteen waak om bloot skoon aan die buitekant te lyk. God soek harte wat nederig, eerlik en heilig is, harte wat sy liefde en waarheid weerspieël. Laat ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U my wys dat ware besoedeling nie kom van wat ek aanraak of eet nie, maar van wat in my hart lê. Reinig my, Here, nie net uiterlik nie, maar innerlik. Help my om in waarheid te wandel, hol tradisies te versaak en 'n hart na te streef wat ten volle aan U toegewy is. In Jesus se naam, amen.